My name is Erisine Deploy. My name is Kenneth Jonker. Ek is Franklin Struys. I'm Janine Conrad. I'm also one of the students at the Youth in Nature project in Calvinia. Part of the Youth in Nature Learnership. Deel van die Nature Connect Learnership in Calvinia. For the past 5 months, we have been busy here at Akron Dam doing work like park rangers. The part that stood out for me in this program was the trip we went on. We learned about different plant species, beetle daisy, the melkbos, which I didn't know was actually deadly for people. Ons is party daar by Platberg, ons is ook hier by Akron Dam waar ons sopas nou is. En ons het baie goedjies gedoen, soos het ons reggemaak. Platberg het ons ook paadjies gebou en so aan. En dit was nice. Take out invasive trees like bloekom en prosopis. Prosopis is like is 'n doringboom. Waar ons doringbome gesaag het en bloekombome afgekap het. Soos julle vandag sien, staan ek vandag by die Akron Dam waar ek 'n verskil gemaak het, waar ons 'n verskil gemaak het. Waar ons as 'n jong groep kollegas en Nature Connect vriende saamgewerk het om 'n verskil te maak hier in die Akron Dam. So vir my staan dit uit, vir my wat die meeste uitstaan is waar ek persoonlik met 'n chainsaw werk en 'n brascutter, want ek wil dit nog altyd gedoen het. Dit was nog altyd my passie. Ek het as klein tyd begin om hout te kap by die huis. En ek het altyd my pa gevra, hoekom kan ek nie ook eendag 'n saagoperator is nie? Nou vandag is ek 'n saagoperator. Wat vir my nog uitgestaan het is die kursus wat ons gedoen het, Snake Awareness. Ons het bietjie meer gepraat oor die slange wat in ons area voorkom. En die eiervreter het vir my uitgestaan, want dis 'n slang wat nie giftig is nie. So ons het een teëgekom en dis 'n lieflike slang. So jy hoef nie vir hom bang te wees nie, want hy het nie gif nie. Daar's baie leerders daar buite wat wonder, joh, wat gaan ek doen na skool? So julle hoef nie te worry nie. Soos jy kyk na ons, ons is nou die proefkonyne vir die Youth in Nature project. So daar's baie, baie loopbaan in groen, julle, so gaan groen. Ek weet ons sal 'n verskil maak. Ons is tans besig om 'n verskil te maak hier in Calvinia, waar ons tans besig is.